Vandaag gaan ik vir jou wys wat is die regte manier om blosser en verbronsingspoeier te gebruik. As jy soos ek 'n tuiste skepper is en jy het baie tyd om garnering aan te sit, kan jy 'n 3-stap proses volg wanneer jy jou blosser aansit. Glimlag sodat jy die volste area van jou wange kan kry. Hou daai glimlag. Tik die kleur op die vol area van jou wang aan in 'n sirkelbeweging. En werk dit in die rigting van jou haarlyn. Sit die kleur op die appeltjie van haar wang. 'N sirkelbeweging en skakeer dit in die rigting van haar haarlyn. Ons begin met 'n ligte, neutrale blosser in 'n koraal kleur. Dan kan jy oorgaan na 'n donkerder, helderder blosser. En hierdie gaan jy net tik op die wang. Gebruik dan 'n skoon groot fluffy borsel om die kleur weg te skakeer sodat dit nie so donker is nie. Dit moet eintlik net lyk asof jy vinnig opgehardloop het by die trappe en 'n natuurlike blos het op jou wange. Laastens gebruik jy 'n brons glimboeier of 'n bronzer. Jy tik dit bo-oor 'n blush aan en meng al die kleure mooi bymekaar. As jy dink jy het 'n klein bietjie te veel blosser aangesit, kan jy altyd weer jou neutrale gesigpoeier wat dieselfde kleur as jou velkleur is, gebruik en dit bo-oor jou blosser aantik en net 'n bietjie inskakeer om die kleur van die blosser sagter te maak. Werk dit van onder af boontoe sodat jou bloskleur altyd in die rigting van jou haarlyn geskakeer is. En dis my manier om verbronsingspoeier en blosser aan te wend. Skakel weer in volgende week op Betty Bangles en die Dossers elke Vrydag aand op VIA TV. Hou ook Facebook dop om nog video's te sien met oulike grimeerwenke.